So ek is van Hanover Park in die Kaap, baie geweld. Ek is die type persoon waar ek net binne bly om weg van alles af te bly. Baie geweld, gangsterisme oral in die area. Maar om vir myself veilig te hou, bly ek in die huis, ek is net met myself. Ons het 'n McDonald's daar, net ook aan my huis, ook aan die pad. So as ek lus het vir iets, McDonald's is die naaste een. So in my tuisdorp daar, daar's baie homes in die area waar hulle die klein kindertjies om 'n kring sit op die veld en dan sit hulle en hulle praat nou van Jesus of whatever hulle doen, speel games. Dis een van die dinge en dan ja, die homes is basically net die enigste ding wat hulle daar doen om almal van die pad af te kry. Ja. Daar is niks om te doen in die area nie. Dis either jy bly op jouself soos ek of jy gaan af van die pad af en doen iets verkeerd op die pad. Meestal van die mense ken vir my in die area van ek sing. Ek sing baie vir die kerk en whatever. Hulle wou altyd geheer dat ek my droom verder vat. So hulle support me all the way. Dit sal seker die wêreld beteken vir hulle allemaal. Daar is die een van Jimmy Nevis wat 7764 is, maar ons is 7780, so dit maak nie sin nie.